waar dit gewoonlike tyd is wat hulle saam in die bos vier, is die familievieringe verlede jaar kort geknip. Johan Pieterse is uit sy slaap wakker geruk deur wat hy gedink het 'n perdeby was, wat net nuwe ophou steek nie. Something more sinister was in fact lurking below his bed, and the venomous strike of a spitting cobra that occurred in just an instant proved to be the unfortunate gift that just kept on giving, with symptoms that got worse just when he thought he was okay. Die volgende insetsel bevat beeldmateriaal wat sensitiewe kykers kan ontstel. My naam is Johan Pieterse en ek was deur 'n Mozambique spitting cobra gepik. Ons gaan gewoonlik 24 Desember gaan ons Marlof toe. Ons hou Duitse Kersfeesdag saam met Lisette se familie. Toe ons later het ons geëet en ek is omtrent so 11:00 toe is ek bed. En waar gaan slaap het en 3:30 die volgende oggend het ek wakker geword van 'n brandpyn. En ek my selfoon aangesit en probeer kyk, kies maar daar was so 4 merkies. Toe ek wakker word, vat ek die flits nou. Nou lig ek so en ek het 4 bloed druppeltjies gesien. Ek het nie 'n slang in gedagte gehad. Nie 'n slang nooit nie. Nou probeer ek kyk. Oral kyk. Ek kry niks nie. En ek het weer probeer aan die slaap raak. En laterand het dit bietjie erger begin brand so 1/2 uur later. Staan ek op, gaan toilet toe. Daar kan ek die lig aan sit. Want dan nou is daar niemand wat ek kan pla nie. Kyk ek, was toe maar die wond en gaan toe weer terug kamer toe. Klim toe weer op die bed. Nou probeer ek aan die slaap raak. En voel soos 'n vlinder wat so teen my wapper. En ek besluit nou klap ek. En ek kon voel ek het iets raak geklap. Sit die lig aan en ek kyk. Jesus, en ek sien niks. Ek sê maar ek het iets raak geklap. Ek het iets raak geklap. Ek staan toe op, loop om. Kyk niks nie. Nou kyk ek die hele kamer vol. Niks. En toe ek op die bed gaan sit, toe vat ek my selfoon. Toe ek so onder die bed inlig, toe lê die slang daar. Wat baie interessant van hierdie geval was, die slang het aanhoudend terugkom en daar's natuurlik 'n moontlikheid dat hy weer 'n keer kon gebyt het. Hulle ruik dat daar 'n soogdier is en hulle byt. Hulle dink dis 'n maaltyd. En in al die jare wat ons in Marlof gang vakansie hou het en wat ons daar rondloop, het ons nog nooit 'n slang gesien nie. So dit is vir ons nogal 'n skok gewees dat die slang in die huis is waar 'n mens eintlik behoort veilig te voel. So wat toe gebeur het die vorige keer? So hy het opgekom, hy het gepik en weer teruggegaan. Sê daai slang het my 2 keer gebyt. 2 keer na mekaar en teruggegaan. Die Mozambique spitting cobra is een van ons kleiner kobras. Hulle word nie maklik oor so 1.6, 1.7 meter lank nie. Dis 'n redelike algemene slang waar hy voorkom. Maar baie algemeen in Mpumalanga, Limpopo. Hulle is geneig om sagte kos te soek. Hulle soek paras. Hulle ruik met hulle tonge. Hulle is baie nuuskierig. Gebeur dit redelik dikwels dat hulle per ongeluk in huise opeindig. Baie mense word in hulle beddens gebyt terwyl hulle slaap. Ek gaan toe so ek sê vir my vrou, my dol, ek steur 'n slang gepik, maar sy skrik haar boeglam. Ek dink die oomblik wat 'n mens wakker word wanneer iemand vir jou vertel, luister, ek is deur 'n slang gebyt, is die eerste reaksie skok. Jy skrik jouself heeltemal boeglam. Ek sê slang is hier onder die bed. Maar op daai stadium was ek nog kalm. Nou skuif ons die bed weg, daar lê die slang. Tussen toe ons nou die bed weggeskuif het, toe sy die slang agter 'n kas. Ek dink dis 'n baie moeilike situasie as 'n mens 'n giftige slang soos 'n Mozambique spitting cobra in 'n huis vol mense het en is in die aand en iemand is reeds gebyt. Jy kan nie 'n situasie hê waar onkundige mense nou probeer slange vang nie. Dit is groot moeilikheid soek. En selfs as daar nou so 'n geval is dat dit absoluut noodsaaklik is om 'n slang dood te maak. Mense bitter versigtig wees. Dit is 'n hulle is uiters gevaarlik. Jy moet maar probeer wegkom van die slang. Ek het daarom 'n foto geneem van die slang en ek het gaan sit op die bed toe die slang eers geïdentifiseer het. Ja nee, dis 'n spitting cobra. En sy en Ian het toe 'n boks gaan kry. Nou is hulle besig om die slang in 'n boks te sit. En dit is uiters gevaarlik. Dis die mense ken natuurlik slang hulle hou 'n paar aan. Indien daar 'n tweede byt is van dieselfde slang, is die tweede byt altyd baie meer ernstig. En hulle het hom in die boks ingekrap, deksel opgesit. En dat ons het hom so agter in die kar. Ian het bestuur, ek het voorgesit, Lisette het met die slang agter gesit. Toe Karen Nelspruit Hospitaal uitgebel. So hulle het toe ambulans gestuur. Ons het gery.
Dit help ook nie, jy raak hysteries, hardloop in verskillende rigtings nie, want dan gaan jy goed vergeet, jy gaan foute maak. Dit is bitter noodsaaklik dat jy so gou as moontlik by die hospitaal uitkom. En jy kies altyd 'n hospitaal met 'n waakeenheid, want hulle het die fasiliteit en die personeel. En mense vra ons altyd maar watter hospitaal hy teengevind en watter het nie. Dis nie so belangrik nie. Dit is meer belangrik om by die hospitaal uit te kom dat jy aan die lewe gehou kan word. Ek was toe ons weg is uit Marlof uit. Toe is ek nog redelik kalm gewees. Maar pot sien toe het ek begin sweet en my spiere het gebrand. Jy wonder die hele tyd hoe vinnig gaan hierdie gif en waarna toe gaan hierdie gif? Watter reaksie gaan dit doen? Mozambique Spitting Cobra is baie sterk sitotoksies. En die sitotoksiese gifwe veroorsaak pyn, swelling, blase en dan baie dikwels weefselskade. Toe is ons op pad Nelspruit toe en so 25 km voor Nelspruit toe kom die ambulans. My in die ambulans getel. Hulle het my by noodgevalle opgeneem. Toe die dokter kom, toe kom Lizette en Ian met die slang daaraan, want hulle wag toe vir die slang. Hy het ook toe geïdentifiseer, dit is 'n Mozambique Spitting Cobra. Hulle het toe 'n snake handler gebel, maar die slang toe by ons kom haal. Dan gewoonlik wat hulle doen is hulle spuit net 'n klein bietjie teengif. Hou jou dop dat jy nie 'n teenreaksie toon laat nie. Maar hoe gou die teengif kry, hoe minder is die weefselskade. So daai teengifbehandeling is baie baie belangrik. Alle mense wat slang buite kry, het nie teengif nodig nie. Minder as omtrent 15% van hulle benodig teengif. Wanneer 'n slang byt, het hulle redelik 'n goeie beheer oor hoeveel gif hulle inspuit. Net 40% van alle slagoffers wat ons betaal toe gaan, het droë byte en hulle het nie teengif nodig nie. So die dokters kyk altyd na die simptome. Hulle kyk na hoe ernstig 'n byt is en wanneer dit nou redelik duidelik is dat dit 'n ernstige byt is, dan gaan hulle die teengif toedien. Toe hulle sien ek het geen teenreaksie teen die teengif nie, toe het hulle die res van die 100 ml teengif ingesit. Goed, toe sê ek van daar af het hulle my in intensief gesit 2 dae. Toe sê ek vir die dokter, luister dokter, ek moet terugkom by my werk, want ek het regtig goed gevoel. Hy wou eers nie en toe moes ek 'n vorm teken dat ek myself ontslaan en dat ek by my dokter gaan uitkom. Die volgende dag toe ek nou moet werk toe gaan, toe begin daai arm weer brand. En toe begin hy blase maak. Ek toe werk toe en goed, maar die blase het begin bars en letterlik soos as daai blaas bars en jy vee hom so af daar waar hy geloop het, letterlik is dit soos 'n koorsblaar, maak hy sulke blaasies. Gaan dokter toe, die dokter het so gekyk. Gaan kry jou nagklere en goed, jy gaan dadelik hospitaal toe. Maar hierdie wond het naderhand so begin stink. Jy kan soos wat hy vrot, dat hulle my uit die saal uitgehaal het en in 'n enkel kamer ingesit het. Maar jy kon toe sien hy begin nou 'n gat val. Toe sê hy vir die suster boek vir hom die teater vir môre oggend. Hulle noem dit deep right nie, wat hulle die wond skoon maak. Ja, die behandeling van weefselskade is 'n baie groot probleem. Tot 'n redelike mate is dit baie keer nodig vir chirurgie dat die dooie weefsel verwyder word. Maar dit is ongelukkig 'n baie langdradige proses en daar's geen maklike oplossing nie. Dit neem maar tyd. Volgende oggend toe kom hy in, maak die wond oop en hy kyk so, hy sê nie baie mooi, maar dit is nou nogal seer vir my hoor. Hy het sy rubber gloves aan en hy druk sy vingers so binne in daai wond in en hy gryp so tot oral binne. Maar toe hy daai oggend daardie wond oopmaak en jy sien die ongelooflike skade wat 'n slang byt gedoen het, toe weet ek, o my aarde, hier gaan nog 'n lang proses kom. Wat as hy sy arm moet verloor? Dis die slang wat vir die meeste ernstige gevalle van slangbyt verantwoordelik is. Maar ons sien geweldig baie gevalle waar mense ledemate verloor, waar arms en bene afgesip moet word of vingers. En weefselskade waar die pasiënte etlike operasies nodig het om daai weefselskade te herstel. In hierdie geval kon die weefselskade baie erger gewees het. Die persoon kon maklik die gebruik van die arm verloor het. Toe sê ek na die wondkliniek toe, sit hulle so 'n sponsie binne en dan seël hulle die hele wond met sulke plastiek pleisters. Dan sit hulle 'n toestel al op wat aan 'n pompie, 'n vacuum pomp, met ander woorde hy suig, gekoppel is. En daai ding draai 24 uur. Tot die wond amper toe was, afgehaal, toe verbind en ek is na 'n maand, amper 2 maande toe ek terug werk toe. Die teengif, weet ons, is 'n ongelooflike bedrag wat jy moet betaal. En dan natuurlik kom die hospitaal verblyf, die dokters se onkostes
En dan sê ek net dankie tog, ons het 'n mediese fonds. So dit is 'n ongelooflike duur proses van net so bietjie oor die R100,000 om deur hierdie proses te kom. Maar ek het geen probleme oorgehou met my arm nie, behalwe nou 'n letsel, maar ek sê mos ek's nie 'n model nie. So dit ek gee glad nie om oor die letsel nie. Ek het nog die hele tyd my arm se gebruik ont, wat ek het en dat ek niks anders te oor gekom het nie. Dit is glad nie 'n slegte idee vir mense wat op vakansie gaan en wat in chalets woon of so om net bietjie te kyk as hulle daar aankom, jy weet. Trek jou lakens maar weg, kyk of daar niks onder hulle is nie. Kyk maar bietjie deur die plek, kyk onder die beddens, maak maar seker daar's nie skorpioene nie of daar nie slange is nie. Ek dink wat die mense net moet doen is jy moet absoluut seker maak dat jou voor en agter deure baie goed seël. En as jy byvoorbeeld 'n vinger onder deur daai deur kan druk, is die gaping groot genoeg vir 'n slang om in te kom. Hierdie ondervinding met hierdie slang het my nie banger vir slange gemaak nie. Dit het jou net bewus gemaak van, hoorie, jy is in die natuur, jy moet bietjie meer bewus wees. Ons sal nog steeds so baie stap, ons sal nog steeds omgee vir die natuur, en ons sal die natuur probeer beskerm so lank as wat ons kan.